Welkom terug by nog 'n episode van Tips en Tricks saam met François en Simonay. Simonay en François. Vandag praat ons oor badkameretiket wat baie belangrik is by 'n vakansieoord. Baie belangrik. Kamp is eenvoudig. Wat jy nodig het is 'n blyplek, 'n wasplek en 'n plek. Kom ek wys julle hoe. Hier is die basiese bestanddele wat jy nodig het om jou stort en toilet te bou vir jou kampplek. Stap 1. Breek 'n gat in jou buurman se stoel. Stap 2 is 'n gemaklike sitplek en klankverdowing. Stap 3. Katsand in 'n emmer om die reuk te smeel. Stap 4. 'n Oppoptent vir privaatheid. Paswas. Emmer, stortkop, hula hoop. Kampstort. Onthou om jou stortwater te verhit in die son. As jy soos ek altyd een of ander belangrike item in die gemeenskaplike badkamer vergeet, het ek vir jou 'n manier om alles bymekaar te hou. So, vat 'n besigheidslanyard of enigeen wat jy ergens in die hande kry, jou pa se miskien. Klein travel size toiletries waarop jy duct plak en 'n klein lussie vir jouself inbou. Vat dan mini karabinas en hak hulle aan jou lussie, waarna jy die groter karabina individueel aan hulle almal hak, sowel as jou loofah en dan aan jou lanyard. En sien daar. Alles bymekaar. Hoe gaan dit met jou? Ja, nee, ek verstaan. Right. Ken jou wors. Eerste punt van wors. Maak seker dis boerewors en nie braaiwors nie, want jy weet nooit wat sit hulle daarin nie. Tweede punt is, baie keer bars mense wors oor die vel te droog raak. In daai geval, bad jou wors. Wors word nie gebad nie, mense bad. Baie keer vergeet jy jou rooster by die huis. In daai geval, vat 2 sosatie stokkies en druk dit 90 grade deur die wors. Sodoende sal jou wors nie rondloop nie. Op die volgende episode praat ons oor verskillende snitte van beesvleis. En daar het julle dit. Huh? Jy weet daar is 'n gerieflike ablusieblok skaars 200 meter van ons af. Nee, daar is nie. Ja, en? Onthou om ATKV Oorde se Facebook page te like vir die kans om hierdie wonderlike pryse te wen. Sien julle volgende week. Cheers. Gaan jy dit regtig gebruik? Ek het dit self gebou.